Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam. En ons is besig om te kyk hier in Johannes 16 na Jesus se woorde en veral oor hartseer, oor sy kruisdood en oor my en jou hartseer in die lewe. Kom ons kyk vers 22. Hy sê: "Net so is dit met julle. Julle voel nou baie hartseer omdat ek weggaan, maar na 'n rukkie sal julle my weer sien." Jesus praat natuurlik hier van sy dood en na 'n rukkie, na 3 dae sal hy opstaan en sal hy homself weer aan hulle openbaar en dan gaan hulle beter voel en al daai klas van goed. Maar hy kan ook nou met jou en my praat en hy sê, ja, ek het opgevaar na die Vader toe en julle is nou hartseer want julle is hier op aarde en baie goed vat soveel van ons geloof en energie om op die pad te bly en reg te bly. Met die hulp en die krag van die Heilige Gees het ek en jy hierdie lewendige verhouding met die Here, maar dit is moeilik. Dit bly 'n uitdaging op aarde. Hy sê, het sal net 'n rukkie wees. Dan is hierdie stryd ook verby en dan gaan julle my vir altyd weer sien. Ek dink die kenteken vir my op hierdie woorde is net 'n rukkie. Onthou vir God, tyd is bietjie iets wat ek en jy nie meer altyd saam met hom kan werk nie. Ons werk op minute en ure. Jesus het nie op daai tydskaal gewerk nie. So vir jou geduld is seker een van die moeilikste goed, want jy wil die oplossing nou hê. En hy sê wag net 'n rukkie. Jy weet, en 'n rukkie kan vir God, een dag is 1000 jaar, 1000 jaar is 1 dag, maar hy kan sê, wag net 'n rukkie. Maar hier is die goeie nuus, alles gaan verby. En ek het dit in my lewe geleer, niks hou vir ewig nie. Geen omstandigheid, geen toets, geen seer, geen pyn, hou vir ewig nie. Net 'n rukkie. So, byt vas in die probleem waarin jy is, die hartseer waarin jy is, die challenges wat jy het. Het vat net 'n rukkie. Ek weet, die rukkie voel vir jou lank, maar die rukkie sal verby gaan. En daarom, vasbyt, God is by jou, God is saam met jou, die hartseer sal verby gaan. Kom ons bid en sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, Jesus demonstreer vir ons dat alle pyn, alle hartseer sal verby gaan. Dit sal net 'n rukkie vat, dan sien ons mekaar weer, of dan is ons vir ewig by mekaar. In die lig van ewigheid is 10, 20, 30, 80 jaar 'n rukkie. En daarom Jesus se beeld, help ons om te besef, alle pyn sal verbygaan, alle omstandigheid sal verbygaan, dit vat net 'n rukkie. Geef ons krag, Here, terwyl ons in hierdie moeilike tye wag vir die nuwe seisoene. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie, sonoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.